Hi julle, welkom terug by nog 'n episode van Dip Donderdag saam met Parkers Fishing Grotto. Hi julle, welkom terug by nog 'n episode van Dip Donderdag saam met Parkers Fishing. Ons het laasweek vir julle garlic bespreek. Hierdie week doen ons pineapple en pineapple mengsels hier en daar. Daar's baie baie pineapples op die rak, mense, maar ons het slegs die sterkstes geruik en hierso by julle gesit. Ons begin met Champion Dip se Dusk and Dawn. Mense, dis 'n rooierige pineapple, baie baie nice. Dan het ons Champion Dip se Chop Chop. Dis 'n groene, baie fluorescent, baie baie nice. Dan het ons Original Moothies se rooi Dusk and Dawn, baie baie sterk, baie baie lekker. Dan die Lia en Berry se mengsel. Dan het ons Venom Bites natuurlik, baie baie goeie waarde vir geld. Dis 'n baie lekker sterk pineapple. Moenie dink omdat dit 'n goedkoper produk is, die kwaliteit is sleg nie. Dit is baie sterk, baie goeie waarde vir geld. Natuurlik om Loukie Louis, die mens wat Chop Chop begin het. Mense, Chop Chop, seker een van die sterkste pineapples wat daar is. Ons het hom, ons het rooi Chop Chop en ons het Chop Chop BG. Dan natuurlik Simplicity se Pineapple Plus, baie sterk. Dan het ons 'n witte 300 van Legends, Pineapple Juice van Highline Conoflex. Dan het ons 'n baie baie sterk pineapple hierso in 'n liquid. Hierdie een is PVA friendly en 'n groter bottel ook. En dan het ons sy vriend en vernoot van Fish, die pineapple konsentraat in 'n mooi, baie mooi amber botteltjie. Julle kan daar sien. Dan natuurlik ons eie van die tier van Class Catch Pine M, ontwikkel en getoets in die Oranje rivier, soos julle daar kan sien op die label. Hierdie dip is awesome. Dan natuurlik Supercast se Chop Chop. Mense, hierdie Chop Chop is in 'n konsentraat in 'n bollip en is vry beskikbaar, maar ons wys slegs vir julle die sterkste. So daar is die konsentraat. Okay mense, so dis week 2 van Dip Donderdag saam Parkers Fishing. Volgende week 'n nuwe keer, daar's hy.